En ik wil graag voor je bidden. Vrijdag, toen sprak ik Johan en toen zegt hij. <laughs> toen sprak ik hem en toen zei hij: Ik ben vermoeid. Ik ben erg moe en nu moeten we nog beginnen. En nu is het alweer zondagavond. En de Heer heeft verhoord en doorgeholpen, toch? Amen. Amen. En dan wil ik ook voor vanavond nog bidden. Vader in de Hemel, ik wil u zo bedanken voor mijn Zuid-Afrikaanse broeder. Heer, dank u wel dat u in alle dingen hebt voorzien. Hij kwam vrijdagavond naar me toe en toen zei hij dat hij vermoeid was, maar u heeft zijn krachten vernield. Uw woord zegt: die de heren verwachten, die zullen de kracht vernield worden. Heren, dank u wel dat u uw woord waargemaakt heeft. En ik bid u ook voor deze laatste avond hier op de conferentie: dat u mijn broer sterker zal naar geest, naar ziel en naar lichaam. Dat hij geen woorden zal spreken van menselijke wijsheid, maar dat hij woorden zal spreken in betoon van geest en van kracht, die levens zullen veranderen. ...en woorden, Heren, die waarde hebben tot in de eeuwigheid. Johan, wees zo een zegen vanavond in de naam van de Heer Jezus. Amen. Amen. Vijf jaar geleden ontmoette ik een man met de naam van Arjan Baan bij Harrenhoed... in Duitsland saam met Leon van Valen en ander mense wat ek ook hier raak gesien het en ek het die vorige gehad om by die konferensie ook te preek en so 2 jaar later weer die geleentheid gehad en dit is my derde geleentheid by die konferensie wat vir my 'n geweldige voordeel is my broeder En ek bedoel dit as ek dit sê, ek voel dit nie werd nie. Ek het die eerste keer saam met Etienne Mirits hiernatoe gekom. En tweede keer was ek saam met broeder Andrej Bester en Fransuokar gewees. En die keer het ek die voorreg gehad om saam met broeder Ted and his godly wife to be hier. En Elissa vir jou vertaal daar dat jy verstaan wat ek praat nê. Do you understand what they say? Okay, you understand. Thank you. I just want to tell you, wil net vir jou sê uh ja, yeah, well, I'm so used to speaking English in the last week on the on the Bible school and then I'm leaving here and then after to the, tonight and I'll still have uh 10 sermons, 3 in Afrikaans somewhere in Netherlands hier and then 7 Mô in Poland sewe boodskappe nog in Pole en dan ook ses lesings in Pole en ons in Suid-Afrika sê alles in die vyand se taal. <lacht> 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 maar ek wou net vir broer Ted sê ehm um, hy moet vir my net 'n uh, 'n uh, antwoord gee uit sy lesings uit van my eie seun. My seun wat uh elke keer as sy ma met hom raas en hom wil tig en hom wil reg sien dat hy die regte dinge doen en nie die verkeerde dinge doen nie, dan het hy altyd die redenasie kom laat ons net eers sit en praat. Laat ons redeneer. Hy was maar 3 jaar oud gewees. 4 jaar oud gewees. Dan was hy altyd met sy ma eers redeneer maar is dit nodig om so groot straf te kry en dan praat sy met hom en dan op die een stadium toe kyk hy haar so in die oë en hy sê maar waarom moet ek gestraf word omdat Adam en Eva gesondig het sou sy kon antwoord hom sy kon hom nie geantwoord het nie want hy was te slim vir haar ek het oor die 5 jaar wonderlike mense ontmoet. En ek wil nie sommer ge mense uitsonder nie, maar as ek dink aan my vriend Bart wat intussen 'n vrou gekry het en 'n babietjie na die 5 jaar. As ek dink aan Jakob wat hier gesing het, saam met sy vreugde ook 'n vrou intussen gekry in die 5 jaar en hoeveel kinders? Nog 2. 2 kom nog aan. En dan intussen in tyd vir Aletta wat ook 'n man gekry het wat ook hier is. En en dan was dit my groot verbasing en dan al my vriende hier wat ek gemaak het en baie bekende gesigte wat ek die name soms van vergeet. Maar wat ek vriende mee gemaak het en toe ek Vrydag hier aankom en ek loop in 'n jong dame vas en ek sê maar ek ken jou van iewers. Is Nelika hierso? Nelika, waar is jy? Sien nog hier? Ek sien haar nie. Maar ek onthou ek het haar ontmoet by by Seeland by die konferensie en hoe sy 'n stryd gehad het om sekerheid te kry. Stryd gehad het om, kan ek Jesus aanneem? Kan ek seker wees? En ek haar hier by die deur ontmoet en sy straal vol van die Here Jesus. En dan is dit moeite werd om te weet like my brother and sister teaching and preaching. And sometimes we don't we don't see what the Lord do. But we know. Ons weet. Hy is getrou. En dis my gebed dat die Here ook vanaand se boodskap sal gebruik in jou hart. Want dis iets wat die Here op my hart gelê het. Nou wil ek vir u sê moenie bekommerd wees nie ek sal nie gisteraand se boodskap oopbring nie Maar ek sal vanaand se boodskap soos wat die Here op my hart lê, al die gedagtes graag met u wil deel. En Arian sal vir my wys lanksaam as ek te vinnig praat en as ek 'n woord het wat ek sê wat jy dink hulle nie verstaan nie, sal jy vir my sê soos stingies. Vader Hoe wonderlik is dit om te weet dat U dit opteken het in U wonderlike Bybelboek dat ons 'n hemelse Vader kan hê. En agere ons het Vrydag aand gepraat oor die vaderhart van God. En die volmaakte liefde En ek weet nie hoeveel mense dit nie verstaan het nie. Ek weet nie hoeveel kinders daar is wat dit nie verstaan nie omdat hulle nie 'n vader het wat liefde gee nie omdat die vader ook nie liefde ontvang het nie en omdat die vader nie ons Vader van die hemel se liefde ken nie. Maar ek het dit so leer ken. Die enigste verlosser Jesus Christus. As ons faders op die aarde wat sleg is, goeie gawes vir ons kinders gee, en ons kinders kom en vra vir ons 'n brood, sal ons nie vir hom 'n klip gee nie. As hy kom om 'n vis te vra, sal ons nie vir hom 'n slang gee nie. Hoeveel te meer sal ons hemelse Vader nie ook aan ons die goeie gawes gee nie want u is goed en u is God en u is liefde en die liefde is uit u en u het u liefde bewys meer as 2000 jaar gelede en dit het tot vandag toe nog 'n uitwerking. As ons kyk na die lewens van mense wat ook liefhet, wat ander liefhet, mekaar liefhet met dieselfde liefde. Kom bemoedig ons by die geleentheid uit u wonderlike onfeilbare woord. In Jesus naam. Amen. Lucas hoofstuk 24 gaan ons met u saam lees vanaf vers 13 wat gaan oor die Emousgangers. En twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp wat 8 myl van Jerusalem af was met die naam van Emous. En hulle was in gesprek met mekaar oor al hierdie dinge wat voorgeval het. En terwyl hulle gepraat en mekaar ondervra, kom Jesus self nader en loop met hulle saam. Maar hulle oë is weerhou sodat hulle hom nie kon herken nie. Luister mooi na die woorde. In die Ou Testamentiese tyd In die Bybel se tyd het mense soveel respek gehad vir die woord dat hulle gestaan het as hulle uit dit gelees het. Sal ons die nodige respek daarvoor gee wanneer ons dit nou lees? Dit bevat nie die woord van God nie, dit is die woord van God. En daar's moontlik dat die Ou Teer self met jou kan praat net met die lees van die lewende woord van God. En Jesus sê vir hulle vers 17. Watter woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel en waarom is julle bedroef? En die een wie se naam Kleopas was antwoord en sê vir hom: "Is u alleen 'n vreemdeling in Jerusalem en weet u nie van die dinge wat in hierdie daad daarin gebeur het nie?" En hy sê vir hulle: "Watter dinge?" en hulle antwoord hom die dinge aangaande Jesus die nasareener wat 'n profeet was kragtig in werk en woord vir God en die hele volk en hoe ons owerpriesters en owerstes hom oorgelewer het tot die doodstraf en hom gekruisig het en ons het gehoop ons het gehoop dat hy dit hy was wat Israel sou verlos Maar nou is dit vandag met dit alles die 3de dag van dat dit plaas gevind het. Maar sommige vroue uit ons het ons ook ontstel nadat hulle vroeg by die graf was en toe hulle sy liggaam nie kry nie, het hulle gekom en gesê dat hulle ook 'n gesig gesien het van engele wat sê dat hy lewe. En sommige van die wat saam met ons was, het na die graf gegaan en dit net so gevind soos die vroue ook gesê het maar hom het hulle nie gesien nie en hy sê vir hulle o onverstandiges met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het moes die Christus nie hierdie dinge lay en in sy heerlikheid ingaan nie en hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê uit die Ou Testament uit vir hulle uitgelê al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het so Jesus was reeds in die Ou Testament En daarop kom hulle naby die dorp waarheen hulle op reis was en hy het gemaak of hy verder wil gaan maar hulle het by hom aangedring en gesê bly by ons want dit is amper aand en die dag het gedaal en hy het ingegaan om by hulle te bly En toe hy met hulle aan tafel was Neem hy die brood en dank en hy breek dit en gee dit aan hulle. En toe, sy oë geopen. In hulle het hom herken en hy het uit hulle gesig verdwyn en hulle sê vir mekaar, "Was ons hart nie brandende in ons toe hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgelê het nie?" Toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jerusalem terug en vind die 11 en die wat saam met hulle elkeen was. Wat sê die Here het waarlik opgestaan en het aan Simon verskyn en toe vertel hulle wat op die pad gebeur het en hoe hy aan hulle bekend geword het by die breking van die brood. Tot sover uit die Here se wonderlike onfeilbare woord Luister wat lees ons in vers 24 vers 8 vers 32 en hulle sê vir mekaar was ons hart nie brandende in ons toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie was ons hart nie brandende toe hy met ons op die pad was en vir ons die skrifte uitgelê het nie en wil ek graag met u praat Be die laaste boodskap wat 'n baie belangrike boodskap is. Wat vir jou nodig is vir die pad vorentoe. Brandende harte gee hoop. Wat is een van die aangenaamste ervarings in 'n mens se lewe? Soms wanneer 'n mens 'n vakansie beplan en ons as man en vrou en kinders gaan saam op 'n vakansie gaan en ons beplan en ons reël al die goedes en ons is so in ons hart bly dat ons kan gaan. En dan wat is een van die hartseerste ervarings as ons so 'n week voor die tyd hoor ons kan nie meer gaan nie. En al die hoop van 'n vakansie en al die uitsien is weg. En dan kom hier iets in my hart wat my sommer so sleg laat voel. En sommige mense gaan dit so ver dat dit self oorgaan in depressie. Jy weet wat is depressie? Dat hulle depressief raak. Een van die aangenaamste dinge is wanneer 'n mens 'n droom het. Ek het 'n droom vir my seun. Ek het 'n droom vir my familie. Ek het 'n droom vir Suid-Afrika. Ek het 'n droom vir my gesin. Ek het 'n droom vir baie, vele dinge. En dan hoop ek dat dit sal gebeur. En dan as dit nie gebeur nie en ek sien daarna uit, dan begin ek baie sleg, voor veel sleg voel daaroor gediere in hierdie konferensie glo ek ek het self gesit in van die dienste van broeder Ted terwyl hy met u gepraat het oor die kinders en oor opvoeding en ek glo dat vele van u het hoop. Is ek reg so? Is hier enige van julle wat sê ek het hoop? Is daar sulke mense? Kyk daar, wonderlik broer Ted, die mense het hoop. Ons het met u gepraat oor die oor die oor die reëse en die reëse wat oorwin kan word en ek het daardie hoop dat ek klaar is met die verkeerde dinge en dat ek positief ingestel is. Nou hierdie manne hierdie manne wat na Emowsto op pad is. Hulle is op pad huis toe. En en die mikrofoon praat. So Goed, dankie broeder. Ek sal probeer. Hulle was op pad Emmaus toe, maar daar was iets wat hulle geweldig ontstel het. Hulle was om die waarheid te sê, hulle was depressief. Vers 15 sê terwyl hulle praat en mekaar ondervra kom Jesus self nader en loop met hulle saam, maar hulle oë is weerhou sodat hulle hom nie kon herken nie en hy sê vir hulle: "Watte woorde is wat met julle met mekaar loop en wissel en waarom is julle bedroef?" Die boodskap wat die Here aan my openbaar het vir my gewys het dat een van die grootste redes waarom mense depressief raak waarom mense moed verloor is omdat hulle 'n droom het, 'n hoop het. My kinders gaan hierdie wonderlike engeltjies wees. Kyk toe hulle klein is, was, hulle was so mooi en hulle was so soet en hulle het na my geluister. Hulle moet nog net Flerkies kry dan vlieg hulle want hulle is engeltjies. En dan word hulle groter. En dan sien ek maar my droom wat ek vir hulle gehad het en wat ek gehoop het hulle sal word, draai nou 'n skewe pad. 'n Man trou met 'n wonderlike vrou. En sy beloof alles of die vrou met hierdie man dis blommetjies en dit is suintjies en dit is ons gaan uit en ek vat jou uit vir ete en ek het hierdie droom van 'n huwelik wat ek gaan hê en dan as jy so 'n paar weke getroud is dan wonder die man of jy nie met die duiwels se suster getroud is nie en dan is hierdie hoop wat jy gehad het Maar kan dit wees dat 'n huwelik so ongelukkig is? Kan ek vir die verhaal uit my eie lewe uit waar ek dit ontdek het en besef het hoe waar dit is in hoe mense gemoed kan verander en jy so depressief kan wees dat jy selfs nie meer Bybel lees nie? Als dit vooruitgegaan om in 'n gemeente te wees. Na by die Kaap by die see met die berge, my vrou is ontsettend lief vir groen soos hier by julle, maar met die berge en met die see en die Here het ons bevoordeel om vir 7 jaar lank in George te kon wees en in die bediening te wees in 'n gemeente waar sy so gelukkig was. En sy het vir die Here gesê: "Here, u sê vir my in die Bybel Ek moet my begeertes by u bekend maak. En my begeerte is om nie weer ander kant die berg te bly nie, maar om hier vir altyd te bly. En na 7 jaar het ons 'n beroep gekry na Pretoria toe. En die eerste aand toe ons in die nuwe pastorie slaap, Toe skiet hulle met outomatiese masjingeweere om ons. En dis die ontvangs wat ons gekry het en dit is die rede waarom sy nie wou teruggaan Pretoria toe nie. Ek sê altyd vir mense as julle dit wil verstaan, ek hoop u gaan dit reg oordra. Sê wou bedank dit as mens. Verstaan julle? Sy sê ek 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 wou nie meer leef nie. Ek verstaan nie die Here nie en die Here het gesê maak jou begeertes by my bekend. En nou vat hy ons weg. Hy het vir 6 maande. Ons verstaan dit nie. Maar ek het hierdie waarheid gesien daar. Hy het vir 6 maande lank nie kon Bybel lees nie. Hy het vir 6 maande lank nie met die Here kon praat nie. Want hy het 'n hoop gehaat dat sy vir altyd sal bly in George. En kyk waar's ons nou. Waar is God? Wat gesê het ek moet my begeertes by hom bekend maak. Daar was iets wat die wat die hoop en die blydskap uit hierdie Emous ganger se harte kom uitneem het. As jy gaan kyk wat was die oorsaak geweest en waarom het dit met hulle gebeur en hoekom was hulle in so 'n toestand dat hulle nie eers die Here Jesus erken nie. Hulle weet nie eers dat dit hy is terwyl hy by hulle is en met hulle praat nie. En wat het gebeur dat hulle hart weer brandende geword het? Net soos met my vrou, het dit op 'n manier gebeur wat jy sal verstaan later. Van hoor word my hart weer brandende terwyl die hoop wat ek gehad het, nie gebeur het nie. En ek depressief is. En dit voel vir my ek wil nie meer lewe nie. In die dae het jy op die konferensie boodskappe gehoor. En ons kom in konferensies en ons hoor die boodskap en ons is in die teenwoordigheid van die Here saam met kinders van die Here, saam met wonderlike mense wat jarelange ondervinding het van kinderopvoeding en ons hoor al die goed en ons sien dit in die Bybel en ons sê dit is die waarheid en nou gaan ons van hier af gaan ons huis toe ons gaan 'n wonderlike familie hê en my hoop is dat alles wat ek hier gehoor het en alles wat ek besluit het gaan die waarheid wees en dit gaan uitwerk in my lewe. Ek wil nie vir u valse moed gee en sê dit gaan nie gebeur nie. Ek wil net vir jou sê daar gaan goed gebeur wat jou laat wonder. En daar is net een ding wat jou sal bring om jou hartbrandende te hou. Ek bring 'n boodskap van hoop vir jou by die laaste boodskap van die konferensie. As ons in die eerste plek kyk die aanadie hartseer verhaal vers 18 tot 21 Bespre, bes, bespreek hulle dit van hoe Jesus doodgemaak is en alles wat met hom gebeur het en beskryf hy sy dood. En hy sê nou is hy dood en dis vir hulle 'n geweldige hartseer saak want hulle was so lank saam met hom gewees. Nou is hy weg. En as jy die Bybel gaan lees, dan sal jy lees die Bybel is vol van hartseer verhale. En as jy van die konferensie weggaan, sal daar nog steeds hartseer verhale wees in sommige gesinne. Ons kan dit nie verhoed nie. Ons kan dit nie keur nie. Maar weet jy wat? Die Here Jesus is bekend daarmee. Daar's een persoon wat weet wat dit is om hartseer te wees. Daar's een wat weet wat dit is om verag te word. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid, ja, soos een vir wie mense gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag deur God geslaan en verdruk was. As alles nie uitwerk soos wat ek gehoop het dit sal uitwerk nie want daar 'n seerie binne in my hart is en luister ek ek verstaan nie waarom dit so is nie maar hoe ouer ek word hoe hoe ouer 'n mens word hoe groter raak die risiko's van hartseer want as ek ouer word begin ek kinders kry en ek sien wat kinders aan ouers doen en wat ouers aan kinders doen En dan raak dit nog erger, gaan vra vir mense wat oupas is. Gaan vra die oupas as hulle dink aan hulle klein kinders en hulle kyk na die klein kinders, hoeveel hartseer verhale daar oor klein kinders is. Ek weet nie waar ek dit vertel dit nie. Maar Dr. Willie Maree, ek weet nie of ek hom ooit ontmoet het nie, maar toe ek en ek dink dit was hier, was dit Vrydag aand, wanneer was dit? me dokter Willem Aret toe daar gekom het in sy klein seun wat selfmoord gepleeg het in die hartseer en hy dit nie verstaan nie en hy het die hoop gehad van die seun van hom wat baie intelligent was wat iets gaan word in die samelewing en baie keer dan ons die hartseer van 'n dood van 'n geliefde en nog erger 'n egskeiding wat plaasvind van vriendskappe wat verbreek word van molestering van bankrotskap en verwerping en alles en ons sit met hierdie seer hier binne in ons hart Wie sal dit wegvat? Wie sal as jy hier weggaan en dit die dinge soos wat jy gehoop het dit gaan uitwerk, gaan jou gaan help om jou te genees, om vir jou antwoorde te gee dat jy nie in 'n gat van depressie gaan sit nie, maar dat jy kan sê ek sal saam met Christus Jesus hierdie pad kan loop. Ek gaan nie hopeloos word nie, ek gaan nie hoop verloor nie. Wie verskyn aan hulle? Vers 15 vers 16 en vers 18 lees ons. En terwyl hulle praat met mekaar en hulle vra, kom Jesus self nader en loop saam met hulle, maar hulle oë is weerhou sodat hulle hom nie herken het nie. Hulle herken hom glad nie. Wat is die probleem? Hulle eie hartseer en hulle bekommernisse regeer hulle lewe. Die Here Jesus het met my vrou 'n paar keer wou kom praat en ek het moet haar gaan praat en ek het vir haar net liefde gegee en ek was altyd daar vir haar en Jesus was altyd by haar maar sy het nie gehoor wat hy sê nie sy wou nie hoor nie sy kon nie hoor nie want haar oë was verblind deur die depressie binne-in haar hart want ek verstaan hierdie dinge nie waarom het Jesus dit aan my gedoen hoekom en nou sê hy lyk ook nog weg en ek hoor allerhande stories En daar is geen hoop om hom weer te sien nie. En die droefheid maak dat Jesus vir hulle 'n vreemdeling word. En jy gaan met soveel hoop gaan jy hier weg. En die Here Jesus kan vir jou 'n totale vreemdeling word as jy nie weet dit is hy wat van hierdie oomblik af met jou sal saamstap nie. Wie is hierdie twee mans? Een se naam is Kleopas en die ander een was 'n onbekende. En vir Jesus is die onbekende mense is hy hulle nie onbekendes nie. Jesus kan vir my onbekend wees, maar ek is nie onbekend by Jesus nie. Hier is niemand hier in hierdie gehoor wat vir die Here Jesus onbekend is nie. Sy bediening was gevul met die onbekendes, die naamlose prostituut in Johannes 4 in Johannes 5 die siek man en Johannes 9 die blinde Markus 4 die lamme en die vriende en daar was aan die kruis was daar twee manne wat ons nie die name van ken nie maar Jesus was bekend met al twee van hulle en die een het met hom gepraat en gesê dink aan my en die ander het hom gespot niemand vertrou 'n vreemdeling maklik nie En dis die rede waarom baie mense nie oorwinning kan kry nie, is omdat Jesus dalk vir hulle nog 'n vreemdeling is. En nie besef dat hy loop elke oomblik met jou saam, deur wat ook al met jou gebeur nie. Bring my by die derde gedagte. Die oplossing is daar, dis 'n middelaar. Waarom is hulle hart seer? Vers 21 sê, luister na die woorde. En ons het gehoop. Ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos, maar nou is dit vandag met dit alles die 3de dag van dat dit plaasgevind het. Wat 'n tragedie. Onthou die Jode, hulle het nie baie van die Romeine gehou nie want hulle was onder die Romeinse juk, druk van die Romeine was hulle eie land gewees. En die Romeine sê hulle is baas, hulle maak soos wat hulle wil. En nou het hulle gemeen dat hier kom ons koning. Hy is die een wat ons gaan verlos. En ons het gehoop dat dit hy was wat Israel sou verlos, maar nou is dit vandag met dit alles die 3de dag al dat dit plaasgevind het, plaas hulle wou verlos word vir verkeerde redes. Hulle het hulle hoop gehad op verkeerde redes waarom het hulle gehoop op Jesus op hulle eie belange hulle eie persoonlike belange en dis waarop hulle gehoop het terwyl Jesus kom en hy sê in Johannes 1 vers 11 dat hy het na sy eiendom gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie want hy was nie die koning wat hulle gedink het hy sou wees nie maar wat hulle nie geweet het nie is Jesus kan nie koning wees voor hy nie gekruisig word nie. Voordat hy nie verhoog word aan die kruis nie, kan hy nie verhoog word as koning nie. En dis 'n radikale gedagte, radikaal, radikaal reg. 'n Radikale gedagte dat dat iemand moet sterwe sodat hy kan koning word. En hulle kon dit nie verstaan nie. Hulle sien 'n kroon sonder 'n kruis. Hulle sien voorspoed sonder 'n middelaar. Ek wil al hierdie dinge hê, maar sonder Jesus, sonder sonder die kruis. En sonder dit geen mens kan Jesus koning maak, vriende, as hy nog nie my middelaar was nie, as hy nog nie my een was wat tussen my en God kom staan, dit nie kan ek hom nie koning maak nie, dis onmoontlik. En as ek hom koning maak dan sal hy regeer en dan sal my hoop op die koning wees van wat hy vir my kan doen en wat hy vir my wil doen want Hebreërs 4 vers 12 sê en die saligheid is in niemand anderste nie want daar is ook geen ander naam waartoe ons gered moet word in Hebreërs 9 vers 22 en byna alles word deur bloed gereinig volgens die wet en sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnisplaas nie dis radikaal hulle dit nie verstaan nie Hulle hoop was op 'n bevryder om 'n polit, pol, politieke rede. En soms eers deel my trane wat ek die middelaar waarlik raak sien. Soms wanneer ek by die hartseer plekke kom en ek weet maar die Here Jesus is saam met my al gaan dit hoe swaar met my. En Lukas 24 vers 33 want tog dat ek net by die regte tekste vir u kom. Vers 33 en 34 toestaan hulle in dieselfde uur op en gaan Jerusalem toe terug en vind die 11 en die wat saam met hulle bymekaar was wat sê die Here het waarlik opgestaan en het aan Simon verskyn waarlikheid opgestaan. En nou lees julle die merkwaardige woorde in Hebreërs 12, 12:1 en 2. Daarom dan terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons dan ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Met volharding die wedloop wat voor jou lê na hierdie konferensie. Hoe die oog gefestig op Jesus die leidsmaal en die volëinder van die geloof wat vir die vreugde wat hom voorgehou is die kruis verdra het en die skande verag het en aan die regte kant van die troon van God gaan sit het om te weet daar lê vir my vreugde vorentoe saam met hom wat reeds die prys betaal het en aankom ons by die woorde van waarheid vers 25 tot 27 Moes die Christus nie hierdie dinge lay en in sy heerlikheid ingaan nie En hy het begin van Moses, onthou hulle verstaan nou nog niks nie, hulle is hopeloos, hulle het geen hoop nie. Dit wat hulle wou gehad het, het nie gebeur nie. En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê in al die skrifte en die dinge wat op hom betrekking het. En dan kom hulle in die dorpie. En hy gaan so ver en hy vertel vir hulle uit die woord uit van hoe hy moes gelei het. Wat doen hy met hulle? Wat is dit wat hulle harte weer brandende sal maak? Wat is dit as hulle hoop verloor het? Wat is dit wat daar is wat jou hoop sal gee as dit vir jou vorentoe lyk of dit nou nie uitwerk wat jy gehoor het op die konferensie nie? Ek wil vir jou sê wat dit is want die woord van god is lewend en kragtig en skerp pras enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en die gedagtes van die hart ek het net so 2 weke voordat ek Nederland toe gekom het was ek op die plek van amper moedeloos moet ek nog in die gemeente bly es het nog die moeite werd om in die gemeente terwyl ek soveel arbei terwyl ek soveel werk en dit lyk soms of niemand dit waardeer nie almal is gelukkig en almal sê ons is lief vir die dominee maar wanneer jy iets reëel dan lyk dit of almal nie wil saamwerk nie en toe wonder ek maar is dit nie dalk met tyd om te gaan nie want ek is gewoonlik teen die tyd van die jaar het ek al reeds 2016 beplan. Die hele kalender is beplan. Waarheen toe ek sal gaan, watse reeks sou ons sal doen, wie's die sprekers wat ons sal kry en ek het nog niks gedoen en dit voel vir my ek sit in hierdie gat van waarheen is ek op pad? Asof ek my doel verloor het. En ek gaan die môre in my gewone stiltetyd in in die teenwoordigheid van die Here toe ek instap toe weet ek die Here is hier. In ons gewone Bybellees programmeers het 1 Korintiërs 15. En ek begin 1 Korintiërs 15 lees ek sê ag Here, ek weet alles wat staan in 1 Korintiërs 15. Dit gaan oor die opstanding. Wat sal U nou vir my sê oor die opstanding en ek lees en ek lees en ek lees. En nou kom by die laaste versie. En toe ek lees, wees standvastig. Altyd oorvloedig in die werk van die Here omdat ons weet dat ons arbeid in die Here nie te vergeefs is nie. Toe gebeur dit wat hier staan. Toe kom die lewende woord en hy verander my hart want die aand het ons kerkraadsvergadering en ek moet beplannings ingee en ek het nog niks niks. En die Here gee vir my nuwe hoop. En hy kom deur daardie teks en hy maak dit so lewendig in my hart dat ek binne 'n uur almal gebel het wie kom spreek, wat is die program en alles is uitgedruk en ek is weer met 'n nuwe moed wat ek het vir die jaar wat voorlê. Want die woord van God as ek hoop verloor het dan kan ek na die woord toe gaan en dan raak my hart Wie brandende 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering tot weerlegging tot regwysing tot onderwysing in die geregtigheid sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk volkome toegerus hoor mooi toe hulle die skrifte verstaan toets daaroop die provinsie wat in vervulling moet gaan wat hulle nooit verstaan het tot daartoe nie al wat hulle verstaan en wat hulle wou gehad het is Jesus as koning en hulle het nie verstaan dat hy moes ly nie hulle het nie verstaan dat hy moes gekruisig word nie hulle het nie geweet waarom gebeur die dinge nie en vriende elke male gebeur daar in jou lewe en ek gaan vir jou die waarborg gee Jy gaan in hierdie wêreld in in die week gaan kom, in die week gaan gaan en jy gaan agterkom. Daar's baie dinge wat met jou gebeur en as jy nie die woord, as jy nie terug gaan na die woord toe nie, en die Here sal uit sy woord uit vir jou baie van die dinge duidelik maak. Waarom dit met jou gebeur. En toe hulle dit verstaan, toe raak hulle harte brandend. Die rede waarom mense moed verloor en depressief raak is omdat hulle nie nou kan verstaan waarom die dinge met hulle gebeur nie. En die Here kom en sê woord en hy sê vir jou en vir my die geknakte riet sal hy nie breek nie en die dowwe lampie sal hy nie uitblus nie. En hy kom na jissie en hy praat met jou en hy sê kes jy pottebakker en hy gaan dinge toelaat in jou lewe en jy het gehoop dit gaan nou lekker gaan en miskien gaan daar sekere dinge in jou lewe gebeur maar ek gaan dit toelaat want ek weet waarom maar jy mo nie hoop verloor nie daar was 'n groot teoloog in Europa ek weet nie wat sy naam is ek het net die verhaal gelees Vraam gevra op sy einde van sy van sy uh op sy sterfbed gevra wat is vir hom die grootste Bybelse waarheid wat hy ooit gehoor het. En toe sê hy ek het dit op my moeder se skoot gehoor toe ek 'n klein ouseentjie was. So 'n klein seentjie was op by my moeder gesit het en my moeder vir my gesing het Jesus loves me this i know for the bible tells me so en as dit vir my moeilik voel en ek wil hoop verloor Jesus loves me Allet my man my nie lief nie. Al voel dit vir my my pa, vader en moeder het my nie lief nie. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. Want hy sê in Matteus 11 Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele want my juk is sag en my las is lig. En as dit vir jou voel jy wil moedeloos raak en of jy moed wil verloor, weet dat Jesus sê kom na my toe. Johannes 3 vers 16 staan nog steeds vas al die jare want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê. Hy het laat opteken in Jesaja 42 vers 3 die geknakte riet sal hy nie verbreek en die dowwe lampet sal hy nie uitblus nie en met getrouheid sal hy daaruit die reg laat uitbring. En dan bring dit my by die ete en die feite Sal met die ete by die Here Jesus in vers 28 tot en met vers 31 wat daar staan en daarop kom hulle na by die dorp waarheen hulle op pad reis was en hy het gemaak of hy verder wou gaan maar hulle het by hom aangedring en gesê bly by ons want dit is amper aand en die dag het gedaal en hy het ingegaan om by hulle te bly hulle erken hom nog steeds nie en toe hy met hulle aan die tafel was neem hy die brood en dank en hy breek dit en hy gee dit aan hulle en toe is hulle oë geopen. Toe sien hulle die Here Jesus was altyd saam met ons. En dan kom ons by die ware verhaal. Die ware verhaal in vers 32 waar ons lees en hulle sê vir mekaar was ons hart nie brandende in ons toe hy met ons op die pad gepraat en vir ons die skrifte uitgelê het nie ewe skielik is daar het jy gelees gesien hoe die jong mense hier ge, huppel jy noem dit huppel hoe hulle gedans het hulle was opgewonde hulle al was was bly gewees hulle was dankbaar gewees en hulle het gehuppel vol van blydskap en hulle hardloop 7 myl terug om vir mense te gaan vertel ons het die Here Jesus gesien hy lewe hy het nie hy het opgestaan in Lukas 24 vers 33 en vers 34 en toe staan hulle in dieselfde uur op en gaan na Jeruselem terug en vind die 11 en die wat saam met hulle bymekaar was wat sê die Here het waarlik opgestaan en hy het aan Simon verskyn en dis wat gebeur het toe die Here Jesus in hulle teenwoordigheid inkom. En dis die ware verhaal van mense wat geen hoop gehad het nie, maar mense wie se harte brandende geraak het toe hy saam met hulle op die pad was. As daar brandende harte is, dan is daar weer hoop. En daar is net een manier vir jou as jy hoop verloor het en dis die riglyne en dis die Bybelboek en die waarhede wat jy die in die dag gehoor het en die naweek gehoor het uit die Bybelboek uit wat jou hoop gegee het dis uit die woord uit wat jy hoop gekry het tydens die konferensie en nou gaan dit vir jou voel maar dit werk nie uit nie dan sal jy weer terug moet gaan en sê maar ek staan op die beloftes van my heeland. En ek het 'n verhouding met hom. En omdat ek my lewe oorgegee het aan hom en hy saam met my wandel en hy die skrifte vir my oopbreek en ek met hom 'n verhouding het, bly daar hoop in my hart en ek sal nooit nooit weer depressief raak. Ek hoef nie te raak nie. Wanneer my verhouding met hom so is en ek seker dit alles gegee vir hom op enige konferensie sodat hy saam met my kan loop. Brandende harte word gevorm uit die Bybel uit, kom uit die Bybel uit as die skrifte oopgebreek word en ek verstaan dit en ek hou my stilte tyd en soos met my vrou toe sy so was dat sy nie meer kon aangaan nie, het sy na die skrif toe gevlug en hoe die Here Jesus self met haar kom praat uit die woord en haar hart weer brandende geraak het dat sy tot vandag toe nou weer al vir 7 jaar saam met my langer as dit 10 jaar saam met my die Here Jesus dien en ons die blydskap en die vreugde het saam as man en vrou met ons seun seun Brink Botha. Net dankie dat u na my geluister het. En ek hoop u hart sal brandende bly As die vlammetjie doodgaan, sal dit wees omdat die woord nie in jou hart lewe nie. Omdat jy nie stilte tyd hou en saam met die kinders van die Here bymekaar kom nie, God sal met jou praat, God sal jou hoop gee en jy sal hoop aanhoudend hê en jou hart sal brandende wees. As hy saam met jou op die pad loop en vir jou die skrifte uitlê. Wonderlik. Sal jy hulle saam met my sing? Jesus Jesus als vir Jesus. Kan jy dit speel? Kan jy sing? Wie sies ho? So? Kan jy die woorde op die bord u pin daarvan maak om ook vandag 'n besluit te neem en vir die Here te sê ek sal nie my stilte tyd van môre af een keer nalat nie om te sê ek gaan in die môre voordat ek iewers gaan eers op my knieë wees iemand wat op sy knieë was Salopse voete bly staan hierdie dag. Ek het 3 jaar gelede toe ons in Pole was en ek daar saam met Dr Frans van Kaar in die kamertjie wat ek was het en gesê, "Maar hoe gaan ek stilte tyd hou?" En daar het die Here vir my gesê, "Gaan net op jou knieë, gaan staan op jou knieë." En terwyl ek op my knieë staan, het die Here vir my gesê, "Ek wil nooit weer hê" Jy moet eentree gee deur die dag voordat jy nie op jou knie was nie. En in die 3 jaar is nou my die 3de jaar wat ek Pole toe gaan as ek hier klaar is van hier af Pole toe. Vir die 3 jaar was daar 4 keer as gevolg van omstandighede wat ek nie eers op my knie was. Dis so eenvoudig. Vriende, as ek wakker geword het om net van my bed af te gly, op my knieë te staan en tyd te spandeer saam met Jesus en met hom te praat, en jou dag sal anders wees. En hy sal vir jou hoop gee en hy sal vir jou deurdra. En dan kan jy in jou binnekamer gaan waar jy ook al jou stilte tyd hou om tyd met hom te spandeer. Waarborg u. Jy? jy sal staande bly as jy op jou knieë was. As jy 'n punt daarvan maak om te sê ek gaan stilte tyd hou. My eerste prioriteit. My beste tyd. In die môre saam met Jesus als vir Jesus Vader baie dankie dat ek vir die gehoor kan bid en ons gaan nou uit mekaar uit in verskillende rigtings. En u weet wat daar buitekant wag en hoe mense met verwagting kyk na die weke wat voorlê met die hoop en hulle harte dat hulle families gaan verander. Dankie vir die nuwe hoop wat u gegee deur die onderwysing uit u die woordheid deur broeder Ted en sy vrou en die ander wat hier opgetree het. Weet dat die waarhede, die woord wat geplant is se mense se harte sal groei. Dat dit sal veel vrug dra. En dat hulle nie sal hoop verloor wanneer hulle sekere verwagtinge gehad het en dit gebeur nie presies soos wat hulle wou gehad het dit moet gebeur nie maar ons gaan met hoop hier vandaan weg en met brandende harte gaan ons van die konferensie af weg omdat U met ons hier gepraat het maar U wil môre en die dag daarna en die res van ons lewe wil U nog steeds elke dag met ons praat. Ek dankie vir u liefde. Die genade van ons dierbare Here Jesus Christus. Die liefde van God ons Vader. En die gemeenskap van sy Heilige Gees. Wees en bly met elkeen van u totdat Jesus kom om ons te kom ha. Amen.